Hallo en welkom terug hier by Farmspace. Ons is hier by B&E se Industrial Technology Ekspo in Klerksdorp. Ons gaan gesels met JP van Gedore. Is jy 'n student wat 'n apprentice skiet nodig het? Maak nie saak wat se apprentice skiet jy nodig het nie. Gedore gaan jou help. Kom ons kyk 'n bietjie wat dit behels, wat hulle beskikbaar het en hoekom jy moet kom draai. Kom ons hoor wat sê JP. Hallo, Hallo met jou JP. Goed en jy? Goed man, dankie vir jou tyd. Daar's hy. So net gou so vinnig Gedore, net gou so wat maak julle hier vandag? Ja, so ons is saam met BD hier, so ons stel 'n bietjie uit, so ons wys al ons verskillende tools hierso. Ja. Is alles hand tools wat in die mark buitekant gebruik word. So ja, vandag fokus dan nou vandag bietjie op hierdie apprentice skiets wat ons gemaak het. Apprentice skiets sien nou, dis nou hier wat jy voor my staan. Ja, so hierdie spesifieke een is die diesel Mac. Maar ons het so 6 van hulle aan mekaar gesit. So daar's verskillende. So dit is wat behels 'n apprentice skiet nou eintlik? Ja, so dis tools wat jy nodig het om vir dieselwerktuigkundige of 'n millwright of 'n electrician. Dis die tools wat jy nodig het om jou ambag te kan uitvoer. So hier het ons basies die dieselmerk wat ons nou uitstal hierso om die ambag te kan doen. As ons vanaand kan kyk wat behels, wat is hier binne nou? Ja, so jy het 'n spanner set, jy het 'n socket set, jy het jou pipe wrench. Op die VDE's het ons verskillende pliers, jy het jou circular pliers, jy het jou adjustable wrench wat hierso is, 'n paar hammers wat ons insit. So basies wat nodig is om die ambag uit te voer is dit dan. So en hier is nou net jou dieselmerk. Wat is die ander 5 tipes? Jy sê dit 6 verskillende. Ja, ek het 6 met so dieselmerk dan hierdie ene, dan doen ons die millwright, ons doen fitter, ons doen die boiler maker, ons doen die mechatronics en dan die laaste elektries. Elektries, en kan ek sê dis nou alles Gedore Alles wat in die box is Gedore, ja. So jy kan maar sê die kwaliteit van dit is uitstaande, né? Ja. So as jy begin as 'n apprentice, en jy begin met 'n Gedore, dan weet jy tools for life. En dis waaroor dit gaan. So jy gaan nie die Gedore is altyd daar, so jy weet ten minste hy gaan jou vir altyd hou. Nou, soos ons gesê het, hier is nou net die dieselmerk kit. Daar's nou byvoorbeeld jy het gesê hierdie electrician. Korrek. En dis nou maar net om vir ons te wys hoe dit nou verskil. Kan mens maar sê die basis tools is dieselfde in die kits en dan is hier nog twee goeders wat verskil of hoe kan ek dit? So byvoorbeeld hier is ons nou nie 'n socket set nie, daar is 'n socket set. So hier's 'n pinpunch set en so as 'n paar goedjies hang af van die ambag wat nou verskil in die kit. Ja, in die kit. En kan soos wat ons gesê dit is vir die studente, dis ouens wat jy kan nou van hier af 'n goeie basis lê vir jou tools in die toekoms en korrek, ja, verseker. Ja, verseker. En kan mens maar sê dit is bekostigbaar as 'n pakkie om korrek, dit is, ja. So jy hoef nie in baie ander in ons reeks moet jy 'n toolbox koop, maar ja, is goed wat jy dalk nie kan gebruik nie. Waar die ene is spesifiek dit. So jy het alles in die ambag, ja, korrek. En selfs die toolbox is regtig daar's hy goed gemerk, blou en mooi, Gedore. Sê my waar kan ek julle in die hande kry as ek nou belangstel, as ek nie by B&E kan uitkom by die Expo in Klerksdorp nie? As ek so 'n toolbox wil hê, waar kan ek julle in die hande kry? Ja, so ons verkoop glad nie direk aan die fabriek nie, so ons werk so deur B&E, so in hulle takke ook reg oor Suid-Afrika. So as jy in 'n geval hulle kan uitkom, hulle sal jou verseker kan help. Kan help. En net gaan gebeur daai 6 verskillende tipes bokse as jy net hulle weer vir my kan sien. Ja, so is die boiler maker, dis die diesel Mac, dis 'n millwright, dis 'n mechatronics, dis die fitter en elektries. Dan kan jy ons uitsort vandag. JP, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd. Sterk met die res van die Expo en mag hierdie ouetjies loop so soetkoek. Baie dankie, waardeer. Daar sê daar het julle, dit was JP van Gedore. Soos wat ek gesê het, jou apprentice skiet. Maak nie saak wat se industrie noem dit jy nou maar in is nie. Hulle gaan jou kan help daarmee. Dit is bekostigbaar. Dit is alles wat jy net, daar's niks wat nodig gaan is nie. Maak seker jy kom by hulle uit of kom by B&E uit. Hulle hou dit aan. En dan kry jy vir jou die kwaliteit toerusting. Dan sê dit is Farmspace by B&E se Industrial Technology Ekspo. Volgende keer.